dat jij al op een plek gekomen waar jij iets zo graag wil hê, dat jij alle effort en alle moeite doen om het te zoeken en al je hulpbronnen en beplanning gebruik om dit wanneer je zoekt te krijgen. Die vraag is, waarna zoek jij vir die jaar van 2022? Is dit ook een ander werk, want jou werk wat jy doen, is jy ook nie gelukkig nie, of die salaris is ook nou een bietjie te klein met alle uitgaves wat so klim. Daak is dit een ander huis wat jy soek, of een omgeving waar jou huis is, zodat jy beter kan voel. Daak soek jy nou beter verhoudings met jou familie en vrienden. Daak bietjie meer na die persoonlijke kant toe, daak soek jy gezondheid. Want die epidemie het ek nou vir jou in jou gezondheid gegee. Daak soek jy meer vrede of liefde. Maar wat sal jy doen om dit te kry? Nou kom ek daag al vir jou story wat hier afgelopen tyd met my gebeur het. Met die vakantie wat nou verby is, het ons so een paar lekker dae gehad hier in die Kaap en ek het besluit, ek wil graag een lekker surfsessie kry. Maar omdat dit vakantieseisoen is, het ek geweet dat die strande vol gaan wees van mense en dat selfs in die see self daar nie baie spasie gaan wees om een lekker baan te kan ry op jou surfboard nie. Maar dis besluit ek toe, ek kies toe vir my dag en besluit toe, maar ek gaan myself voorby en sommer vroeg gaan, so dat ek die krags kan mis. Dis het ek die vorige aand, het ek al my surfgear weggekry en gepak, so dat ek net kan opstaan en ry, en die volgende dag, nog voordat het nog lig was, het ek al gery na die see toe. In dis sessie was ek al in die water, so dat ek daar die perfecte brande en kon kry sonder een kraal en obstakels wat in my pad is. Dis die moeite en die soeke wat ek gehad het, om daar die brande te kon kry. Maar allemaal van ons is op soek vir 2022, so dat ons aan die einde van die jaar een suksesstory kan hê. Van ons soek net die alledaagse dinge, so dat ons kan oorleef en gemakkelijk kan leef. Maar Jesus praat oor hierdie soort van goed, en ek wil graag dit met jou vandag deel, en uit die baie bekende gedeelte, en jy het dalk een ander boodskap al gehoor uit hierdie gedeelte, maar kom ons hoor net weer eens, wat Jesus hier praat, en dat ons weer iets hier kan uitleer. En dit is Matteus 6 vers 25 tot 34. Jesus sê, daarom sê ek vir julle, hou op om julle te bekommer oor julle dagelikse lewe, wat julle sal eet of drink, of oor julle liggame, wat julle sal aantrek. Is die lewe nie baie belangriker as kos nie? En is een mens se liggaam nie baie belangriker as klere nie? Hou die voels wat daar vlieg dop. Hulle saai nie, hulle oes nie. Hulle maak nie en skeer by mekaar nie. Dit is onnodig, want julle hemelse Vader gee aan hulle kos. Besef julle dan nie, dat julle vir God nog baie kosbaarder is as hulle nie. Kan al julle bekommernis julle lewe 1 sekonde langer rek? En wat klere betref, wat bekommer julle daaroor? Leer hierdie les van die veldlelies wat so prachtig in die blom staan. Hulle sloof hulle nie af om vir hulle self klere te maak nie. En toch sê ek vir julle, sel Salomo in al sy glorie was nie so prachtig aangetrek soos een van hulle nie. As God dan die veldplante wat vandag daar is en morgen verbrand word, so mooi aantrek, hoeveel te meer sal hy nie vir julle sorg nie, is julle geloof dan so klein. Moet julle dis nie bekommer en vra, wat sal ons toch eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Dit is die ongelowiges wat oor hierdie soort dinge begaan is. Julle hemelse Vader weet toch, dat julle dit alles nodig het. Nee, maak die koning heerskappy van God en dit wat voor hom reg is, julle prioriteit, dan sal God vir julle al hierdie ander dinge byvoeg.
moet julle daarom nie oor môre bekommer nie. Môre sal sy eie bekommernisse bring. Vandag se moeilikhede is vir een dag heeltemal genoeg. Wat 'n mond vol. Maar ons almal is op die speelveld van bekommernisse. Wat ons almal bekommer onsself, nie oor die luxury goed wat ons in die lewe wil hê nie, maar oor die alledaagse dinge. Wat dinge raak duurder, dinge raak skaarser, en ons het almal kos en klere nodig, en Jesus het dit geweet. Want dit is die alledaagse dinge wat ons elke dag nodig het. Maar toch sê Jesus, dat ons nie moet bekommer wees oor wat ons eet of aantrek, en of selfs drink nie. Want ons hemelse Vader sorg vir ons. Maar jy sien, hier is die probleem. Ons weet, ons is geleer dat ons hemelse Vader vir ons sorg, maar ons vertrou hom nie regtig dat hy vir ons sal sorg nie. Want ons wil toch so graag in ons eie wêreld in beheer wees en vir onsself voorsorg. En toch leer Jesus vir ons dat ons nie kleingelowig moet wees, maar dat ons geloof so groot in hom moet wees, dat God wat selfs die voeltjies en die veldlelies voorsorg, hoeveel te meer, wat ons meer kostbaar vir hom is, sal hy voorsorg nie. Dis moet ons self, ons self leer, dat ons sal oorgee, dat God vir ons sal sorg, en vir ons die pad vorentoe sal lei, om hierdie lewe in 2022, te leef. Maar toch bekommer ons onsself. Dit is een menselike reaksie dat ons vol bekommernisse is. Maar Jesus sê in vers 27 'n baie belangrik ding. Hy sê om onsself te bekommer gaan niks help nie. Dit gaan geen ekstra gee nie. Hy sê selfs in die nuwe vertaling daar sê in vers 27, dit gee vir ons geen ekstra tyd nie. So om te bekommer is net tot voordeel van ons nie. Dit maak eintlik ons maar net siek. Dis daar daai gesegde vandaan kom om onsself van siek te bekommer. Dis moet ons leer om nie onsself dood te bekommer nie. Maar dat ons werklik waar sal vertrou. Dat ons werklik waar sal toelaat dat God in ons lewens werk en vir ons sal voorsien wat ons nodig het. Maar, hier is iets baie belangrik, waar eintlik oor alles gaan. En dit is die allerbekende vers 33, wat Jesus se oplossing vir ons is, omdat ons die regte koning en sy koning kyk, eerste te soek. En dan sal al die ander dinge, wat is al die ander dinge, dit wat ons nodig het, kos, klere en sovoort, sal bygevoeg word. Maar ons moet ons fokus, ons energie, ons soeke na die regte koning, Jesus die koning, en sy koninkryk, na toe fokus, so dat ons die regte goed sal kry, die ewigdurende goed in ons lewe sal kry, dat ons die regte resultate sal kry, omdat ons soeke nie na die tydelike is, maar na God toe. En ek wil gou vir hierdie teksvers lees, wat baie bekend is, hier is in die ou vertaling, en dan in die nuwe vertaling, wat ek nou net so pas gelees het, hy sê daar is in die ou vertaling, maar soek eers die koninkryk van God, en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Soek eers. Moenie worry oor klere en kos en hierdie dinge nie. Soek eers God. Maak effort om eers God in jou lewe eers te stel. In die vertaling sê, nee, maak die koning heerskappy van God en dit wat voor hom reg is, julle prioriteit. Dan sal God vir julle al hierdie ander dinge byvoeg. Met ander woorde, stel God eerste, en dit wat in sy oor reg is, leef dit, en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Ons het 'n belangrike taak wat ons moet doen,
in 2022. En dit is, as jy wil hê dat 2022 een suksesstory moet wees, moet ons meer tyd maak, moet ons meer effort maak, moet ons soeke gerig na Koning Jesus toe. Dat Jesus werkelijk waar in my lewe belangrik sal wees, dat wanneer ek aan die einde van die jaar sal staan en sal terugkyk, sal sê, die tydelike dinge, soos kos en kleer, wat belangrik is, want ek het dit nodig, ek kan nie al sonder lewe nie, maar dit wat belangrik is, Godse Koninkryk, Koning Jesus, het ek 'n beter verhouding, 'n beter verstaan, oor dit wat ewig waardig is, dat ek dit wat belangrik is, eerste stel in my lewe, en omdat ek eerste stel, omdat ek my soeke, daarna toe hinke, het alle ander dinge automatisch een sukses in my lewe geword. Mag hierdie jaar van 2022 'n jaar wees, dat ons werkelijk waar God sal soek, met alle effort, met alles wat in my lewe is, met alle energie, met alle hulpbronne. Moet nie lafhartig wees in jou soeke na God nie. Moet nie lafhartig wees om te belê in Godse Koninkryk in elke gebied van jou lewe nie. Moet nie in tydelike dinge belê waar tydelike dinge tot niet gaan nie. Maar belê in Godse Koninkryk wat vir ewig en vir ewig en vir ewig sal bly staan. Soek die Koning, bou verhouding met Jesus, soos nog nooit van tevore nie. Ek daag elkeen van ons uit, om dit ons eerste prioriteit te maak. Ons sê dit, ons sing dit, maar ons leef het nie altyd nie, ons doen het nie altyd nie. Mag hy die jaar wees, wat ons werkelijk wel ernstig is, om het te doen en te leef. Kom ons bid so. Heere, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid, Heere, want ons allemaal het bekommernisse, ons het klere nodig, ons het kos nodig, maar U nooi ons, om U eerste te soek, en as ons U eerste soek, en U Koninkryk, sal U vir ons gee wat ons nodig het, en in ons geloof moet so wees, nie in die omstandighede, en die dinge wat ek kry nie, maar ons geloof moet wees in U, help ons om te leer, om ons fokus en ons soeke gerig te hou, op U, is my gebed vir elkeen in Jesus Christus naam.